Hallo wat? Welkom hier bij Transforming Kids. Ek is Oom Wynand en hier bij mij vandaag is ons gewoonlik die splinternieuwe Bobby Ballon. Sê bietjie hallo Bobby. Bobby Wonder, of jy nog kan onthou waaroor ons laas gesels het. Ons het gesels oor hoe ons moet met ons monde moet praat en ons monde te gebruik om vriendelijk te wees. Nou ek en Bobby het die maats geleer dat ons met vriendelijkheid mense en maatse harte kan aanraak met ons vriendelike sonskynwoorde en hulle harte lekker warm kan laat voel. Maats, vandag gesels ons weer oor hoe ons met ons monde praat, maar hierdie keer gaan dit oor nederigheid. En ek en Bobby wil julle graag leer dat nederigheid baie belangrik is, ook wanneer ons praat. Maar voor ons begin, kom ons loof en prys die Here met twee liedjies en ons sing lekker saam. Ek is gemaak om vir God te doen.
Jesus gee. Dankie dat U my gemaak het, ek wil vir U sing. U is koning, U is die sterkste, ek wil vir U sing. Dankie dat U my gemaak het, ek wil vir U sing. Maar as kom ons maak ons oogies toe, dan bid ons saam. Here Jesus, baie dankie. Dankie dat U vir ons monde gegee het. Dankie dat ons kan weet, dat as wanneer ons gesels met mekaar, ja Here, dat ons ons monde gebruik, en ook, dat ons nederig moet wees. Help ons dat ons sal leer vandag, dat nederigheid baie belangrik is, ook wanneer ons praat. In Jesus' naam, Amen. Nou maats, vandag praat ons oor nederigheid. Weet jy wat nederigheid is? Die Bybel verduidelik dit baie mooi in Filippense 3 vers 3 tot 5. Moet niks uit selfsug of eersug doen, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Jy moet net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Nederigheid beteken, ons dink aan ander wanneer ons dinge dink, doen en sê. As ons hoogmoedig is, dan beteken dit, ons dink net aan onszelf, wanneer ons dinge dink, doen en sê. Wanneer iemand net aan hulle self dink, dan is dit omdat hulle dink dat hulle belangriker is as ander. Nou Bobby wil graag hê, ek moet julle vertel wat gisteraand by Bobby se huis gebeur het. Dit is 'n goeie voorbeeld van nederigheid en hoogmoed wat die teenoorgestelde is. Nou ek kon nie met my ore glo toe hy vir my die story vertel nie. Kom ek vertel julle gou. Daar het 'n oom by Bobby daar aangekom, oom Bert. Oom Bert en Bobby se pappa het gesit en gesels. En Bobby was daar rond gewees, besig om te speel op die mat. En Bobby het heeltyd gehoor hoe oom Bert vir sy pappa vertel hoe sterk hy is en hoe goed hy is en hoe oulik hy is. En na 'n rukkie toe Bobby opkyk, toe skrik hy. Oom Bert se kop het so groot geword, dit het gelyk of hy gaan bars. Nou Bobby het toe maar net stil gebly en gehoor hoe sy pappa vir oom Bert probeer vertel dat hulle graag sal wil hê dat hy hulle moet kom help met iets by sy pappa se werk. Maar oom Bert het net vertel dat hy hulle nie kan help nie, want hy het veel belangrike ander dinge om te doen. Baie belangriker as pappa se werk. Die volgende oomblik, toe swel oom Bert se kop nog so groot nie, en die volgende oomblik, boom, toe bars hy. Sy kop het so groot geword, dat het bars. Gelukkig kon oom Bert toegeplak word, en hy het, dis nou heeltemal reg. Maar, hy het baie skaam gekry, toe hy soos 'n plat pannekoek toegeplak moes word. Maats, net so is dit met ons allemaal. Ons kan makkelijk dink, dat ons so belangrik is, en dat die dinge wat ons doen en sê, so belangrik is, dat niemand anders belangriker kan wees as ons nie.
Die waarheid is, dat as ons aanhou om net aan onszelf te denken, oor onszelf te praten en dingen te doen, omdat dit voor ons belangrijk is of lekker is, dat ons die mensen om ons gaan slecht behandelen of slecht laat voelen oor hulle self. Om hoogmoedig te wees, beteken jy dink jy is beter of meer belangrijk als ander. Iemand wat hoogmoedig is, denk nie aan ander mense, aan dat hulle belangrijk is, of aan wat hulle nodig het nie. As iemand so baie van hulle self dink, dan sê een mens, daardie persoon kry een groot kop, en dit laat my dink aan oom Bert. Wanneer ons nederig is, dan dink ons aan ander. Ons besef dat wie hulle is, en wat hulle dink, doen en sê, baie saak maak. Wanneer ons praat met mense om ons, en ons is nederig, dan is dit vir hulle lekker, om te hoor wat ons sê. Deur dit wat ons sê, kan hulle achterkom, dat ons aan die mense om ons dink, wanneer ons praat. Nou as ons altijd praat, oor hoe goed ons is, en dat niemand so goed is soos ons nie, dan is het nie vir hulle lekker, om te hoor wat ons sê nie. Dit is nie vir hulle lekker om by ons te wees nie. En hulle besef dat ons eintlik hoogmoedig is, en ons harte nie nederig is nie. Onthou julle wat Filippense 3 gesê het, dit het gesê, ons moet in nederigheid die een hoër ag as die ander. Dit beteken, hoe jou maatjie voel, moet vir jou belangriker wees as hoe jy voel. Weet julle wat gebeur as ons dit doen, en elkeen begin die een ander hoër ag as die ander? Ons begin goed voel oor onszelf, omdat die mense om ons goed voel oor hulle self. Dit is amper asof al twee van julle dan saam in een lichtballon opgaan, en niemand se kop word groter nie, want niemand dink te veel van homself nie. Maar allemaal stijg saam op, want allemaal voel lekker oor hulle self. Kom eens kyk wat die Bybel nog sê oor nederigheid. Spreuke 11 vers 2. Selfverheffing bring vernedering. Wie nederig is, het wysheid. Maats, selfverheffing is wanneer jy dink jy is belangriker as ander. Dit is hoogmoed. So die Bybel sê, as jy dink jy is belangriker as ander, dan gaan jy verneder word. As een mens verneder word, dan beteken dit jy kry skaam voor ander mense. Dit is wat met oom Bert gebeur het. Hy het homself verhef en groter gemaakt en gedink hy is beter as ander mense en toe sy kop bars, toe kry hy skaam voor allemaal, omdat sy kop so plat was. So ek en Bobby dink, rarig so, om nederig met jou mond te wees, is baie belangrijk. En ek wil jou graag aanmoedig, om jou mond te gebruik, om nederige woorde te praat, met allemaal om jou hierdie week, en hulle harte gelukkig te maak, en ook belangrijk te voel. Kom ons maak gaan ons bogies toe. Dan bid ons saam, en vraag vir Here om ons te help, om nederig te wees, met ons monde. Kom ons bid saam. Vader God, baie dankie. Dankie vir die liefde. Dankie dat u vir ons wys hoe om nederig te wees. Help ons om mooi te verstaan dat as ons nederig is, dan sal ons maatse harte gelukkig maak. Maar as ons so baie van onszelf dink en nie eens aan hulle dink nie, en net aan onszelf dink, dan gaan ons hulle harte seer maak. Help ons om regtig ons monde te gebruik om nederig te wees, om ander mense op te lig en saam soos in een lichtballon op te gaan, want ons is allemaal ewe groot en ewe belangrijk vir u. In Jesus' naam. Amen. Maar dit was vir my en Bobby baie lekker om by julle te kuier vandag en met julle te praat oor nederigheid. Sê, laat hem alwee. Ons gaan afsluit met liedjie en ek bid God se seën en vrede oor jou tot de volgende keer. Bye bye! Yeah.
with all my heart, and now I serve him with all my mind, and now I serve him with all my strength. He's the only one true God that I know. Turn back to the Lord.